Ek is Louise Beton van die Suid-Kaap Forum Courant op Riversdal. Ons bring hierdie week vir julle weer een baie interessante, lekker lees courant uit. Op ons voorblad is Zarias Breed, wat op Vadersdag gesterf het, lees gerus sy interessante levensverhaal. Dan het berig ons oor raadslid Annemarie Joubert van die DA hier by ons, wat aangekla is vir krimine in Nigeria en wat tyding ontvang het dat die onafhanklike vervolgingsgesag haar nie gaan vervolg nie. Die Nysna donasies stroom nog steeds in, Afkop het 500 000 rand geskenk en die bekende golfspeler Brandon Grace het 1.5 miljoen geskenk. Die damvlakke is nog steeds nie na wense nie en inwoners moet werklik by die waterbeperkings hou. Aletta Sutherland skryf oor 'n interessante breiproject waar jy kan brei of hikkel om conversies vir bejaardes in die huise te maak. Onthou van ons brievenblad, ons skoleblad en op ons achterblad spog ons bekie met een van ons collega's, Michiel Redelmeis, wat die derde keer in een rij award gewen het by FCJ Excellence Awards. Hierdie jaar is vir die beste sportskrywer. Volg ons gerus op Facebook en op www.suidkaapforum.com.